Vanoggend het die departement van arbeid die nuwe konsepregulasies op regstellende aksie gepubliseer. Nou vir die wat wonder, dit is dieselfde regulasies wat laas jaar gesê het presies waar jy mag werk en watter sektor en tot op watter posvlak gebaseer op hoe jy lyk. En tot ons aangename verrassing eintlik is hierdie regulasies aangepas met al die voorwaardes wat Solidariteit aan die departement gestel het verbatim vervat. Nou wat beteken dit prakties? Eerste een is niemand in die land mag hulle werk verloor weens regstellende aksie teikens of regstellende aksie planne nie. Alle maatskappye moet voldoen hieraan. Die tweede een is dat wanneer jy as maatskappy, enige maatskappy in die land nou, jou regstellende aksie plan opstel, moet jy genuanceer daarmee omgaan. Hierdie is nou 'n regulasie wat op pad is om wetgewing te word. Bedoelende, jy moet kyk na die pool van vaardighede op hierdie posvlak. Jy moet kyk na die pool van kandidate en dan die laaste kikker amper is dat indien jy niemand aangestel kry nie, want daar is net nie mense wat van die aangewese groepe is nie, kan jy geen boetes opgelê word nie. Hierdie word as 'n geregverdige gronde gesien as jy sê ek het geadverteer, ek het my bes probeer, daar het nie genoeg kandidate aansoek gedoen van 'n sekere groep nie of die pool vaardighede lyk anders as wat die ekonomies aktiewe bevolking lyk. Wat dit prakties beteken is dat werkgewers moet probeer om regstellende aksie te bevorder sover as wat hulle kan, maar hulle hoef nie meer ras bo alles te stel nie, inteendeel hulle mag nie meer nie. Hierdie is 'n plig wat op hulle opgehef word. Hierdie regulasies is nou so 90 dae oop vir kommentaar en Solidariteit gaan vanselfsprekend kommentaar lewer. Ons moenie vir 'n oomblik dink hierdie is die einde van die stryd nie. Hierdie is as ware dis 'n eerste oorwinning en is 'n groot oorwinning, maar daar is nog 'n lang pad voor om uiteindelik Suid-Afrika uit hierdie malgreep van rasstellende aksie uit te kry.